Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het jy al ooit gewonder wat is die verskil tussen dit wat ideaal is en dit wat realiteit is? Want so eenvoudig as wat dit mag klink, verwar ons dikwels die twee wanneer dit kom by ons lewensdrome. Ideaal is 'n prentjie wat ons skep van toekomstige dinge wat ons wens sal gebeur. Iets wat ons in staat sal stel om op 'n ideale manier vorentoe te beweeg. Maar dit wat ideaal is, is eintlik net in ons gedagtes en is nie altyd haalbaar nie. Hoekom nie? Omdat dit wat ideaal is, afhanklik is dat alles perfek moet wees. Die lewe op sy heel beste is baie de mekaar. Dis vol verrassings, beide goed en sleg. En as jy die ideale prentjie van jou lewe nodig het om vervuld te voel, sal jy nooit in jou lewe vervuld wees nie. Dit beteken nie dat jy jou ideale lewensprentjie op sy moet skuif nie. Want dit help 'n mens om doelwitte te stel, gemotiveerd te wees en om na uitnemendheid te streef. Maar waar 'n ideale lewensprentjie verwag om dadelik verwesenlik te word, laat 'n realistiese lewensprentjie jou die tyd waardeer wat dit vat vir dit om 'n werklikheid in jou lewe te word. Waar 'n ideale lewensprentjie niks minder as perfeksie duld nie, laat 'n realistiese lewensprentjie ruimte vir jou om menslik en onvolmaak te wees. Onrealistiese verwagtinge skep die gevoel dat ek foutloos moet wees, dat ek perfek moet wees, dat ek almal tevrede moet stel en dat ek altyd meer moet doen. Psalm 119 vers 96 sê: Aan alle volmaaktheid het ek 'n einde gesien, maar u gebod is baie wyd. Die Engels sê, even perfection has its limits, but God's commands have no limit. Here, dankie dat U nie van ons verwag om perfek te wees nie en dat U ons liefhet soos ons is, met al ons beperkte vermoëns en tekortkominge. Die wêreld het 'n manier om ons elkeen onvervuld en onseker te laat voel op soveel maniere. Maar dankie dat ons in U vry kan wees om die persoon te wees wat U elkeen van ons gemaak het om te wees. In Jesus naam bid ek dit. Amen.